Kom ons gesels vandag oor Christelike fariseërs. Hoe kan ek 'n Christelike lewenstyl aanneem sonder om veroordeling of kritiek voor te kom? Kom ons kyk wat sê Matteus 15 vers 8. Hierdie volk nader my met hulle mond en eer my met hulle lippe, maar hulle hart is ver van my af. Wat 'n mens fariseërs of wetties maak, is 'n gebrek aan opregte liefde vir God. Alles wat ons doen, moet met een gedagte in gedagte wees, om liefde en agter vir Jesus uit te spreek. Dit staan in 1 Johannes 3 vers 22. Wanneer Christus geëer en aan ander weerspieël word, sal hulle na hom toe aangetrek word. Ons vraag moet altyd wees, sal dit Jesus eer? Sou ek hierna luister, dit sing, dit doen, hierna kyk, dit drink, dit koop, dit lees, dit sê of ek daarin sal gaan as Jesus hier was, persoonlik, saam met my. Jesus is by ons, Matteus 28 vers 20, en sy engele sien alles wat ons doen. Ons moet Jesus sy teenwoordigheid in elke fasiet en aktiwiteit van die lewe aanvoel. Wanneer ons bewustelik tyd saam met hom spandeer, word ons soos hy. Dit staan in 2 Korintiërs 3 vers 18. Wanneer mense dan by ons is, sal hulle reageer soos hulle teenoor die disippels van ouds gedoen het. Hulle was verwonderd en hulle het besef dat hulle by Jesus was. Dit staan in Handelinge 4 vers 13. Christene wat so lewe, sal nooit fariseërs, veroordelend of wetties word nie. In Oudtestamentiese dae was Godse volk in byna konstante afvalligheid, omdat hulle gekies het soos hulle heidense biede te leef, eerder as om die kenmerkende leefstijl te volg wat God vir hulle uitgestippel het. Dit kry ons in Deuteronomium 31 vers 16, Rigters 2 vers 17 en 1 Kronieke 5 vers 25. Dit is vandag nog waar. Niemand kan twee meesters dien nie, of twee afgode nie. Diegene wat aan die wêreldse lewenstyl vasthou, sal stadig deur Satan gevorm word om sy gevoelens en begeertes aan te neem en sodoende geprogrammeer te word om verlore te gaan. Diegene wat Jesus se beginsels volg, sal na sy beeld verander word en vir die hemel voorberei word. Daar is geen middeweg nie. Jesus het gesê, wie sy kruis nie neem en my agtervolg nie, is my nie waardig nie. Dit staan in Matteus 10 vers 38. Om die Here te volg verg opoffering. Maar wat ons opoffer is mikroskopies in vergelyking met wat ons kry. Die God van die heelal wil ons aanneem as sy kinders en ons vir ewig lief hê. Hy wil vir ons alles gee. Kom ons bid saam. Liewe God, help my om u liefde na te dink en te oordink, sodat ander na Jesus toe getrek kan word. Ons bid dit in die groot almagtige naam. Amen.